Om in 'n nie-Christelike wêreld 'n Christen te wees, behoort makliker te wees as wat meeste mense dit maak. Geloof is nie veronderstel om ingewikkeld of moeilik te wees nie. Ons het die Here van die heelal wat sê, ek is by julle al die dae tot aan die einde. Dit het Paulus beleef toe hy hier in Efese gewerk het. In sy tyd die derde grootste stad van die antieke wêreld. Paulus het dit reg gekry om vir Jesus te lewe. Hoekom? Wel, Jesus was sy lewe. Hy skryf dit vir die Filippense. Vir my is om te lewe Christus. Paulus kan in Romeine 14 sê, of ons lewe en of ons sterwe, ons behoort aan Christus. Dit is nie so moeilik nie. Dit is trouens baie maklik. Ons het die Heilige Gees as ons helper. Ons het die Here wat by ons is. Ons dien God die Vader, wie se volheid ons deelagtig is. Wat 'n lewe! Die volheid van God, die volheid van Jesus en die volheid van die Heilige Gees stel ons in staat om voluit vir God te leef.